Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk om hierdie algebraïese breuk op te los. Dit hoort in graad 10, 11 en 12. Eerstens moet jy sien dat hierdie 'n gewone breuke optel en aftreksom is. Sonder om te skrik vir daai groot getalle moet jy kan sien, hierso het ons 'n breuk, 'n breuk en 'n breuk met 'n plus en minus tussenin. En die reël sê, dan moet ons die onderkante dieselfde maak. Ons los die bokante net soos hulle was, ons hoef nie eens na hulle te kyk nie. En ons vat die onderkante en omdat hulle so lelik lyk, het ons geleer om te faktoriseer. So ons faktoriseer hierdie drie goed apart. Jy moet nou die video gaan kyk van graad 10 oor faktorisering om hierdie regtig te verstaan. Maar hier gaan ons. Ons vat hierdie, is die verskil van 2/3 magte. As ons hom opbreek, gaan dit 'n klein hakie, groot hakie word met drie getalle binnein. Dan gaan daai net so bly. Nou, daai een gaan ook net so bly, want ek kan hom nie verder faktoriseer nie. Ek hou daarvan om hakies te sit, as ek nou sien hierdie goed is op die verste moontlik gefaktoriseer. Jy sal sien die bokante het ek nog nie eens gewys nie, want ons het niks met hulle gedoen nie. En nou sal jy sien dat daai bokante bly net dieselfde. Die reël by gewone breuke plus en minus is, dat ons nou die KGV kry hieronder, so ons moet die onderkante dieselfde maak. Gaan kyk weer na die video wat sê KGV in algebra. Goed, die KGV is, as ons hier onder hierdie lyn kyk, dan kan ons sien daai x min 1 kan ek neerskryf, daai hakie kan ek neerskryf, daai hakie is reeds en daai hakie is reeds hier, so hierdie is my KGV. Nou die tegniek wat ons gebruik om verder te gaan, ons vra waarmee maal ons hierdie onderkant om daai onderkant te kry? En die antwoord is dan 1. Dan maal ek die bokant ook met 1. So dan skryf jy daai 1 neer, hakie en wat hierbo gestaan het. Nou vra jy, waarmee moet ek hierdie onderkant vermenigvuldig om hierdie onderkant te kry? Ek sien reeds daai stuk daar staan, so ek moet nou met hierdie stuk maal hierbo. So ek sal daai plus 1 neer en skryf daai stuk net hier langs die kant. Dan vra ek, waarmee moet ek hierdie onderkant vermenigvuldig om hierdie onderkant te kry? Ek sien reeds daai stuk hier, so ek moet net daai stuk met daai vermenigvuldig. So daai minus 2 staan hierso, en die stuk wat ek nie hier sien nie, is hier bygeskryf nou. Nou vermenigvuldig ek hierdie bokant uit, en hierdie keer hou ek weer die onderkant dat hy net bietjie wag. So ek gesê het, ons skryf die onderkant net weer oor, en nou werk ons hierdie bokant uit. Hierdie 1 maal x kwadraat geef my x kwadraat, en die 1 maal min 4x geef my min 4x. Skryf asseblief hierdie 1, sal jou later help op ander plekke. Nou moet ons hierdie plus 1 hierin vermenigvuldig. Hierdie plus 1 maal x kwadraat geef jou x kwadraat, plus 1 maal x geef jou x, plus 1 maal 1 geef jou 1. Nou moet ek die min 2 in hierdie hakie vermenigvuldig. Nou kry jy min 2 maal x is min 2x, min 2 maal min 1 is plus 2. Op hierdie stadium gaan ek nog steeds die onderkant net so behou en verder bo vereenvoudig. So die onderkant word net hier oorgeskryf en nou gaan ek die gelyksoortige terme hier bymekaar gooi. Die x kwadraat en die x kwadraat gee saam vir my plus 2x kwadraat. Die min 4x plus x en min 2x gee vir my min 5x. Nou gee die plus 1 en die plus 2 vir my plus 3. Nou is daar 'n oorkoepelende reël altyd by breuke wat sê, indien ek klaar is met 'n breukesom, moet ek altyd vra, kan ek nie verder vereenvoudig nie. So ek gaan probeer om daai bokant nou ook verder te faktoriseer. En in hierdie geval is dit moontlik, die onderkant bly dieselfde en die bokant kan ek verder opdeel in twee hakies wat so sal lyk. Nou kan ek verder vereenvoudig deur daai hakie en daai hakie te kanselleer met mekaar en dan bly net daai bokant en daai onderkant oor. So my finale antwoord is dan 2x min 3 op x kwadraat plus x plus 1. Kom ons hardloop nou in kort net die hele som weer deur. Ons het 'n gewone breuke plus en minus som. Ons faktoriseer eers die onderkante, kry die KGV, sorteer die bokant uit en vereenvoudig hom heeltemal. As ek klaar tot hier by die vereenvoudiging kom, dan probeer ek verder faktoriseer en vereenvoudig en dan kom ek by my finale antwoord uit. Draai asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal.